Een keer 'n jaar kom die manne weer saam. Hommeltuie in die lug, dis amper soos 'n droom. Propellers draai, die bakkies staan. En Frits roep om manne, dis tyd om te gaan. Hy is die leier met sy Toyota trots. Vlieg net een hommeltuig, maar ek doen jy trots. Hy skalm, hy skoel, hy is altyd paraat. Met 'n radio in die hand en sy hoog op die draad. Oh, die Karoo-manne, kyk hoe vlieg hulle nou. Met skroewe en drade en wind deur hulle hare. Vanoggend tot aand, dis lag en gesels en hommeltuie wat dans oor die wêreldse vlaktes. Daar's Gerard, die kop blink soos die son. Maar sy drones ou maat, hy het 'n ton. Hy slim soos Google, altyd tyd vir kakpraat. Hy wys jou vinnig wat jy verkeerd maak. Bernie kom aan met 'n groot glimlach. Vis en chips en dalk 'n bietjie sous. Hy bring ook drank vir die manne se dors. Want sonder Bernie is die byeenkoms droog. Blauweland is ons blou lug held. 'n polisieman met 'n hart en siel. Hy lag, hy drink, hy eet en rook. Maar wat ook al hy doen, hy gaan altyd groot. En hoe is die slimkop met die Chinese motor. Ry op Frits reg en sê sy batterie is beter. Sy rug was seer, maar nou kan selfs 'n brandewyn hom nie keer. Heel die groot ou, stil en kalm, kyk om skief en hy klap jou warm. Hy sê nie veel, maar as hy lag, dan skud die aarde met een slag. Derek hou sy kamera vas, met 'n oog verlig en perfekte pas. Elke foto raak net reg. Hy vang die oomblik, dis hy weg. Hilaros lag, gee altyd moed. Hy sê, kom manne, dis mos goed. Hy help en terre, hy's altyd daar. Sonder hom voel dit half so klaar. Rian hou van poet se bak en kamera swaai. Ook 'n lekker vleisie van frisse braai. Oh, die Karoo-manne, kyk hoe vlieg hulle nou. Met skroewe en drade en wind deur hulle hare. Fanny is ons swart boer. Hy hou van koffie en sal hy hou met 'n plankmoer. Hy ry altyd ver tussen die skappe wat bleer. Soos hy woorde gesoem met die lug. En mans wat lag met 'n lekker sug. Dis die baie nie, dis nie 'n droom. Dis die manne met 'n hommeltuie wat stroom. Slot trail almal saam. Daar's Gerard, Bernie en die span. Ja, dis die plan. Een keer 'n jaar is hul tradisie 'n groot hommeltuig braai, kuier, vriendskap en 'n lekker stofpap.
Woehoe! Waar is die drone? Kijk. Yeah, hoe vind je? Die seal het mooi gehouden, kijk hier zo. So what is such meat platters? Yeah, there's a name for it. That's just one. It's They go to the chicken yama to buy one. If you can't take footage if it's not with a drone. Hij komt weer Julian! Kijk zo, dat is lang. Daar even? Ja. Kom eens, kijk hier wat Frits gaat hebben. Die boor zijn lekker. Dit is goed van alles. Kijk hem op te staan. Ja. Gerard, wat fout? Motorwires af. Moer toe. Motor toe. Daar is jou probleem. Oké. Nee, het is te vinnig. Wat is soldeer soos die? Baie lood. Volgens my so. Ja, daai. Ek het pen geop by die plank toe. Ja, flight pack. Op die berg. Jy sê geniet nog die tank. Oh, is ek fucking op die berg, manne. Go for it. Nou gaan ek duik na julle toe. Allee. Pancho. Brian. Alipad het by jou quad. Alipad agter ons. Ja, 3, 2, 1 om. En
Gooi. In audio. In audio. In audio. Ja, exact. Hy antwoord eers nie. In audio. What resistible? Number 5. So this is the go. 3S. That's the one that the guy wanted. In audio. Sorry, I'm on 18. In audio. Good. Okay. 1, 2, 3. Die ou met die afrug hier met nou stoot. Jy moet toe. In audio.
Vat 'n bietjie dan. You want some more? Hy moet